Voor wat lyk jy so sleg? Ag, is dit nie die stad se veilig is nie. Is dit die plaas is stof? Sies tog, weet jy nie van magnesium en flammarol aan nie? Voel bietjie hoe vinnig werk dit vir 'n toeneus en 'n hoofpyn. Sjoe, dit werk vinnig. Wat is dit? Magnesium en flammarol aan. En ek gebruik ook hierdie miracle magnesium van die dooie see. Dit werk wonderlik vir my soebrand en my sinusitis. Magnesium en flammarolon rol jou sinusitis weg.